En 'n lekker hartlike goeiemôre vir jou. Net so poef. Dis die naweek verby, né? En ons het een van die heerlikste, geseënste mannekampe gehad wat ek in jare bygewoon het. En ek kan vanmôre vir jou sê, ek weet verseker vanmôre dat Jesus nog lewe. As ek kyk wat alles gebeur het hierdie naweek in die lewe van mense. O ja, verseker. Die magte van die duisternis is omgekrap vanmôre. En weet wat? Daar's 'n paar mense wat die naweek die Here ontmoet het, wat deel was van hierdie omgekrapte toestand. Maar ek wil vanmôre vir jou hierdie versietjie lees en ek wil jou daarmee los. Ek dank my God elke maal as ek aan julle dink en ek bid altyd in my gebede vir julle almal met blydskap oor julle gemeenskap aan die evangelie van die eerste dag af tot nou toe. Nou ja, ek dank die Here vir elke een wat hierdie naweek 'n ontmoeting met die Here gehad het, wat hierdie naweek naby aan die Here was, wat hierdie naweek God op so 'n manier beleef het, dat jy vanmôre kan weet dat jy weet, hy is vir jou 'n werklikheid. En niks wat hierdie week inhou is 'n verskrikking, maar eerder 'n uitdaging om God met 'n groter blydskap te dien. Here Jesus, baie, baie dankie. Ja, die naweek is verby, gister se verblessings is verby, en vandag lê die heerlikheid voor van om vandag nuut en vars te vat en die dinge van die Here te doen. Help ons daarmee. Amen. Jy moet 'n baie lekker dag hê. Bye bye.